So prachtig gelei is hier ons orkest en ons voorsangers. Het is nie plezier om na sulke muziek en sang te luister nie. Prijs die naam van die Here. Lieve gemeente, terwijl ons voorsangers hulle plekke neem, ek en Prof Thieu is bezig. David, zeker. Die Heilige Gees sê, kyk my genade, hier is hy, kyk my genade. Halleluja, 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 halleluja. Loof die naam van die Here. Daar die woorde, daar beteken baie meer as wat die mense nou miskien besef. Daar is geweldige krachten aan en misschien is daar tijd is, kom ek daarby uit voor ochend. Ons is bezig met de reeks oor bou jou leven op die woord van God. Hoe en waarop voorkomst ons? Want ons het een begeerte dat ons mense die woord beter sal kan verstaan. Hoe moet ek die Bijbel lees, al daar die onbekende dele en verhalen wat ek nie rechtig begryp en verstaan nie, zodat ek die woord lief kan kry, en dan die belangrijkste van dit alles, dat ek die woord kan leef. Want broeders en sisters, kom ek nou vandag vir u finaal sê, in die vorige era's, kyk daar was een era wat hulle genoem het een moderne era, en nou noem hulle die era de postmoderne era. Nou die postmoderne mens, die in die moderne tyd nog hier tot in die 80er jare, het die buitenwereld die kerk gerespekteer as gevolg van die boodskap van die Bijbel. Maar in die postmoderne wereld, die mense steer hulle nie meer aan die woord van God nie. Al wat hulle raak sien, is hoe jy leef. Dis die Bijbel. En toe ek in die kerk gekom het, broeders en sisters, been there, done that, 38 jaar terug, 45 jaar terug, toe ek een seun was, nog daar in vrede, sondagaande, het mense jou kerk kom besoek. En dan het ons evangelieboodskappe gepreek. Hoe die gesê, nou, Markus, so, ons het hom gepreek, dat hy so, jy weet, hy ruik al die swaal in die vuur. En dan kniel allemaal sommer weer een slag uit. Daar moet ek sommer nou my thema verander hier vanmorgen. Charles, die ander pa. Dit was so. Mense het hier in die kerk tot bekering gekom. Vandaag kom mense omdat jou leven tot hom spreek daar buiten. En as jy hom dan nooi, sal hy kom. Ek het vir jy gesê, ek het vanmorgen toevallig iemand sy nommer gebel, waar die selde naam het, is een ander persoon wat ek hier wou bel, maar hy is blij my stem te hoor. Maar, en hy is hier in die kerk vanmorgen, en ons het in die COVID tyd sy vrou begrawe. Die lang daarna nie, het hy iemand kerk toe genooi, en die persoon het die Here hier gevind, en dien die Here nou hier. Dis hoekom ons sê, bou jou leven op die woord van God. Om die woord beter te verstaan, die samenhang van die Oud Testament en die Nieuwe Testament, gaan ons waarschijnlijk in September, Oktober, een kursus vir u bring. Die van u wat lang in die gemeente is, sal onthou in 2015 en 2016 het ons emotionele herstelkursus gehad en ook herstel discipelskapkursus. Daar was so 250 mense wat het bygewoon het. Nou, my Christus het nou weer een boek geskrywe oor hoe om die Bijbel volgens dispensaties te verstaan. Hoekom lyk dit in die Oud Testament of die God so wreed was? Hoe werk die dinge in samenhang met die Nieuwe Testament? En weet jy, ek wil vir jy sê, die inligting in daar die boek, as mense dit maar net 40 jaar terug gehad het. Want ek wil vir oggend vir jy kom sê, weet jy, dat hierdie is die meest wonderlijke boek
wat ooit geskrywe is. Maar, dis ook een gevaarlike boek in verkeerde mense se hande. Kyk, as, daar is het bote vir môre. As ek nou môre na bote toe gaan en ek sê vir hom, bote, hy is een jarenlange motorwegtuigkundige, hy kan vir jou elke parkie van een engine gee en die nommers daarby saam, en vir jou sê waarmee jy kyk en waarmee jy nie kyk nie. En ek sê vir hom, bote is daar een handleiding vir motorwerktuigkundiges, en hy sê, ja, pastoor, hier is een. En ek sê, goed, baie dankie, bote, kan ek morgen by julle begin werk? Ek het mos nou die handleiding. Die selfe handleiding wat jy gebruik het. Maar ek kan nie nou verseker, broers en sisters, kan ek jy een aanbeveling maak vir morgen. Moet asseblief nie kar na my te bring nie. En weet jy, ongelukkig in hierdie postmoderne era waarin ons is, omdat baie mense en veral ons eie volk ontgoochel is deur die traditionele kerke wat oor jare heen groot teleurstelling gebring het, het die onafhanklike kerkbediening opgespring oor Suid-Afrika en oor die wêreld, daarmee saam die Facebook wêreld, en laat ek nou vandag vir u sê, Facebook gaan ons vriend wees in die toekoms. Moet nie dink, hy gaan ons vijand wees nie, maar hy is ook, hy kan ook een geweldige vijand wees. En hierdie mense, omdat hulle nie onder een struktuur staan, waar die pastoor een geroepene is, en tyd geneem het, selfs Jesus was in die woestyn, die disippels het hy 3 jaar opgelei, Paulus was vir 3 jaar deur die Here self opgelei, voordat hy hom toegelaat het om die woord te verkondig. Waarom? Want broeders en sisters, mense wat die Bybel nie reg verstaan nie, kan hom totaal misbruik. En een tekstversie hier gryp, en een woordkie daar gryp, en een hele theologie rondom dit bou, en een totale dwaling begin. En dis nie eintlik my boodskap vandag nie, maar ek wil die waarsku. In Pretoria, sal geen verwysings maak nie, het daar in die laaste 4-5 jaar een gemeente ontstaan, een onafhankelike groot gemeente. En hierdie man het amper soos met sy charisma, het hy spoedig een klomp navolgers gehad, en hy bou sy gemeente op die feit dat hy sê daar is nie 3-enige God nie, Vader, Seun en Heilige Gees nie. Nou, dis ook al so oud soos die berge. In 1940 het William Branham ook die Jesus Only beweging begin. Dis omdat hulle die Bybel nie reg verstaan nie. Die woord sê baie duidelik, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, die woord hierdie drie is een. Maar in sy leerstelling, omdat hy so orator is, het hy mense oortuig uit die Bybel uit, dat hulle gaan die koninkryk van God hier vestig, dat hy eintlik as ware Christus is, en dat mense hulle spaargeld en besittings moet so ver as moontlik verkoop, en dit bring vir die kerk, en dan sal die kerk vir jou sorg maandeliks. So het daar boere, prokureurs, en sakemanne, en bejaardes, pensioene, dit vir hom gebring. Nou as jy dink vanmorgen, ek vertel vir jy een story, gaan kyk een bykie of jy een rapport kan naslaan van 21 Oktober 2021. Daar die man het ook in sy leerstelling ingebou, dat as jy aan hom commit is, dan mag jy nie weer familielede in jou huis toelaat wat nie deel is van die kerk nie. Want jy sien, dis mos nou baie gerief, dis mos nou, hy weet mos, hy gaan die mense verloor en hulle gaan hulle dalk wys as hulle by dwaalpad. Hy het al daar die miljoene rande, ek wil nou nie vir die sê honderde miljoene nie, of duisende, duisende, honderde, duisende, drie nie, maar al die miljoene rande het hy gaan vat, hierdie man, en in een piramideskema belê in Dubai. Maar weet jy wat het hy gedoen?
Hy het elke keer, een persoon het op een slag, 7,8 miljoen rand vir hom gegee. Maar hy het elk een wat 'n cent gegee het, laat teken, ek gee dit vrywillig. So toe die ding mekaar val, en niemand kry meer 'n cent nie, toe kan die hof nie in hom raak nie. Dit gebeur, wanneer mense nie 'n goeie begrip het van wat die Bybel ons leer nie. En ek wil vanoggend vir u uit my hart uit waarsku. Vat dit as 'n vermaning uit God se woord. Ons sê nie vir u, ons is die openbaring van God nie, maar ek sê vanmôre vir u, u is deel van 'n Pinksterkerk wat deur God in Suid-Afrika in 1908 gestig is, om die Pinksterwaarhede van die Bybelse waarhede van die doop en die doping in die Heilige Gees en die lewe wat ons moet leer, die nuwe evangelie te kom verkondig. En daar is oversight in hierdie kerk. Die kerk het nie 'n Luther of 'n Calvin of wie hy navolg nie. Ons belydenisskrifte is nie geskryf deur belydenisskrifte van Isaac Burger of die belydenisskrifte van F.P. Moller nie. Ons belydenisskrifte is direk uit die skrif uit. Ons bely dat die woord van God dit en dit en dit en dit sê. En daar's oversight. As ek vanmôre hier sou kom en ek sou iets sê wat 'n dwaling is, al wat gebeur is, die kerkraad gaan my inroep en sê, pastoor, verduidelik vir ons wat hier gebeur het. Ons sien dit nie in die woord van die Here nie. En as ek dan sê, man, julle sê nie vir my wat ek moet preek nie, dan maak hulle saak aanhangig by die streekkomitee. En as die streekkomitee met hulle saamstem, maak hulle die saak aanhangig by die hoofkantoor wat 'n komitee aanstel, en die hoofkantoor het die reg om my te skors. Kan jy net hier kom praat wat ek wil, omdat ek die pastoor van die gemeente is nie. Ons leer die woord van God vir u, soos wat die Here dit openbaar het aan die Pinkstermense vanaf 1908. En ek wil graag vandag vir u sê, as jy nie vol is van die krag van die Heilige Gees nie, as jy nie goed onderrig is in die woord nie, as die woord van die Here nie diep in jou hart gewortel is nie, pas op vir die duisende predikers wat hulle aanbied vir jou. Dit klink so mooi, dit klink so naby as aan reg, maar ek waarsku vir u, hierdie duisende profete wat oor die wêreld heen in jou sitkamer inspreek, gaan vir jou en jou geloof so deur mekaar maak, dat jy later nie gaan weet waar jy is nie, want een van daai sakemanne skryf in die rapport, ek glo nie meer aan God nie, nadat hy al daai geld verloor het. Want 'n mens het hom soos 'n orator, is amper soos hierdie Boucherie wat hier was, hy is dieselfde charismaat gewees. Want hy sien, broeders en susters, die tyd waarin ons leef, is nie die tyd meer van the man of the hour with the power nie. Dit gaan nie vanmôre meer of die pastoor wat hier staan die beste prediker in die wêreld is nie. Dit gaan vanmôre hieroor dat die Here het 'n liggaam, hy het 'n gemeente, hy het gawes wat hy toegebedeel het aan mense. En ons as 'n liggaam moet mekaar bou, goed saam gebou word. En ons gaan met die prof gaan volgende week met die praat daaroor. Ek pleit by u, ons lei u soos die Gees van God vir ons sê, want onthou, die Here sê, hy het jou ingevoeg by sy gemeente. Dit is vreeslik lekker om oral te gaan rondluister, maar ek sê vandag vir u, daar kom 'n dag wat jy moet sê, I have decided, dis wat ek glo. As iemand iets sê op internet wat in lyn is met God se woord en wat jou bless, vat dit. Nou, toe die COVID gekom het, jy onthou, wat se oneenigheid het dit gemaak in die kerk? Toe sê die mense, dit is die merk van die dier wat ons inspuit. Met ander woorde, dit beteken dat niemand sal kan koop of verkoop as jy jou laat inent nie. En nou is dit nou 2 jaar later en daar is nou niks daarvan nie.
So die wat nie ingeënt is nie, is die, dit maak nie saak, dit is jou keuse. Maar ek vraag vanmorgen vir jou, mag jy koop in winkels? Mag jy petrol in gooi by jou stasie? Jy wat nie ingeënt is nie. Mag jy in winkels ingaan? Wel die Bybel sê, hy wat die merk van die dier gevat het, sal nie kan koop of verkoop nie. En nou? Nou is al die profete skielik stil. Nou gryp hulle weer die oorlog van Rusland. En hulle sê, nee maar, daar is dit nou. Die Russe gaan die hele wereld nou oorvat, en godsdienst gaan verbied word oralste, hulle het beheer van Afrika. Waar vind jy dit in die woord van die Here? Broeders en sisters, moet nie vergeet, dat die slag van Armageddon, nadat die kinders van die Here van die aarde af is, is nie een derde wereldoorlog nie. Dit is een oorlog wat God voer met sy hemelse leerskares teen die magte van die antichris. Daarom sê ek vanmorgen, die Here kan dinge nog omdraai. My geloof is vanmorgen, hy kan vir ons nog groot dinge doen. En ek wacht nog, laat die petrol weer R17 gaan wees, een liter, want dan sal iemand wat vir my een ete gaan gee. As iemand wat my een ete gaan skuld. Kom, ek vraag vanmorgen vir jy asseblief. Moet nie dink ons bring die reeks na jy toe. As jy vanavond luister na die boodskap, oor doen jou swaard oefeninge, gaan jy een tekstvers hoor, wat jy gaan sê, my liewe aarde, hoekom het ek dit nog nooit raak gesien nie? Dit is wat ek gesê het. Ons is besig om vir jy een pad te wys, waarop die Heer ons wil neem. Nou, broers en susters, luister, hoekom moet ons leven bou op die woord van die Heer? Want hy sê, Jesus sê dit self, want elkeen wat hierdie woorde van my hoor, en daar volgens handel, hy gaan vergelyk word met een verstandige mens wat sy huis op die rots gebouw het. En die huis het nie ingeval toe al die storms van die lewe kom nie. Wat het nou gebeur met die man? Hy het al sy geld nou verloor as gevolg van een man wat gesê het, dis wat die Here sê jy moet doen. Maar omdat hy nie die geest van God in hom gehaat het om te kon onderskei nie, het hy gegaan en al sy geld gaan gee, want hy het gegroot dis wat hy moet doen. Sy fundament was nie op die rots nie, het was op een mens. Maar luister wat sê Jezus, elkeen wat hierdie woorde hoor en nie daar volgens handel nie. Oeh, dan sê die Heer een vreselike ding. Hom sal ek vergelyk met die dwaas, wat sy huis op sand bou. En toe die storms kom en die winde en alles, het die huis ingestort en is heeltemal verwoes. Nou sê daar die man, ek glo nie meer in God nie. Maar is nie God nie. Hoekom? Omdat hy nie gewortel was in die woord nie, want as hy gewortel was in die woord, sou hy geweet het, hierdie is een valse preker en Jezus het gewaarsku. As hy sê, luister my woorde, hy het juist in die evangelie gesê, in die laaste dag sal daar valse profete kom. Het jy aangeslaan daarop nie, hoekom? Want hy was nie onderleg in die woord nie. Ek wil vir die vraag, jy moet saam met ons die kursus doen. Jy gaan een handboek in jou hand kry, jy gaan nooit weer dieselfde wees daarna nie. Hoekom bou ons leven? Op Godse woord, want luister, 1 Korintiërs 3 vers 9 sê, ons is medewerkers van God, die akker van God. Luister wat sê, een gebou van God is julle. Broers en sisters, die Here vergelyk ons met 'n huis. En ons het nou, ons bou saam in 'n geestelike huis. En dit is hoekom, jy kan nie, as jy vir die Here 'n geestelike huis bou, 'n rystene hier bou, en dan ry jy Johannesburg toe, dan gaan bou jy nog 'n rykie daar nie, en dan ry jy hier na toe en jy bou nog 'n rykie daar nie. Nee, jy bou 'n huis hier waar die Here jou gevoeg het. Sê jy, waar moet ek 'n steen in sit? Hoe gaan ek 'n steen in sit? Ons bou saam aan 'n geestelike huis.
Hy sê, en luister, daar is 'n vermaning, hy sê, volgens die genade wat God aan my gegee het, het ek soos 'n bekwame bouwmeester die fundament gelê. Nou ons weet wie is die fundament is Jesus Christus, hy sê, en ander bou op, maar luister, hy sê, maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou. Kan ek vanmôre vir u vra, as die Here vandag kom en hy vra vir jou, wat het jy ingebouw in my huis? Wat gaan jy vanoggend vir hom sê? Baie van u wat hier is vanmôre gaan met blydskap kan sê, Here, ek het ingebouw, ek het gebid, ek het bygedra, ek was getrou. En ons loof God vir elkeen van u. Of gaan jy vir die Here sê, Here, nee, ek het daarom gekla oor die harde muziek. Ja, ek het ook gebouw in die huis, maar ek het gekla oor het, ek het daarom vir hulle gesê, ek hou nie van die lied wat jy speel en sing nie. Ek het selfs dikmond in die kerk gestaan, so dat allemaal kan sien, ek is ongelukkig en ek sal nie saam sing nie. Ek het my tiende teruggehou, Here, want ek gee nie vir 'n kerk wat sulke goeders doen nie. Maar die woord van die Here sê in 1 Timoteus 2 vers 23, die dwaas en onverstandige strydvrou moet jy afwys, omdat jy weet dat het toos verwek. Broeders en susters, Paulus skryf en hy sê, hy het 'n doring in sy vlees gehad. Nou ons weet nie wat het was nie. Nou lê mense in en hy nou sê dit was siekte, want hy sê hy het nie met sy eie hande geskryf nie, so hy was blind gewees of amper blind, maak nie saak nie, maar weet jy, ek het 'n doring in my gees, waar ek die Here al baie jare bid. Ek sê, Here, ek kan nie verstaan, hoe kan mense vir jare in en uit, onder die geklank van Godse woord sit, die heerlikheid van God beleef, in sy teenwoordigheid kom, maar niks verander in sy lewe nie. Die Heer het vir Paulus gesê, my genade is vir jou genoeg, ek sal dit ook nie verstaan tot by die wederkoms nie, maar ek wil vanmôre net vir die kom sê, ons het nou in die afgelope paar weke, het ons drie bouwstene gelê in hierdie reeks. En ek het met hierdie eerste bouwsteen gepraat, dis alles op die YouTube oor die Bybel. Ek het vir u gewys hoe moet jy die Ou Testament verstaan na die Nuwe Testament toe. Ek het ook Prof Theo met ons gepraat oor wie is God, wat 'n boodskap. Wie is God? En hy het die aand gepraat oor die bouwsteen van vergifnis, jy kan nie op sonder dit bou nie. As jy nie kan vergewe nie, dan kan jy nie bou in God se huis nie. En ek wil vanoggend die vierde bouwsteen net kortliks met u deel. Broers en susters, my horlosie sê vir my, workout finish. Dit beteken ek is baie onfiks. Kan jy dit glo? Bou jou lewe op die woord van God, die bousteen van geloof. Paulus sê, 1 Timoteus 1 vers 18, ek vertrou die boodskap aan jou toe, sodat jy die goeie stryd kan kry en aan die geloof en 'n goeie gewete vashou, want sommige het dit, hulle geloof, van hulle af weggestoot en skibreek gelei. As vanmôre vir die elkeen ou mosterdsaadjie gegee, hoekom? Want Jesus het ons gesê, as jy geloof het soos 'n mosterdsaad. Hy het net vir ons gesê, jy het nie nodig om 'n reus te wees in die geloof nie, net jou beste wat jy na hom toe bring, jou geloof wat aan hom vashou, is genoeg. En ek wil hê met hierdie mosterdsaadjie saamvat en onthou, dat hierdie sonoggend het die Here vir ons gesê, die eerste reisstene van die huis, een van daardie stene is geloof in Jesus Christus. Paulus sê, wat is die geloof? Is 'n vaste vertroue, of die Hebreërskrywer, Hebreërs 11 vers 1, die dinge wat ons hoop, maar wat ons nog nie sien nie.
En dan sê hy ook, sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner om soek. Geloof, broeders en susters, luister wat ek net vir die sê vanmôre, is nie 'n toverstokkie nie. Jy kan nie wanneer jy in die nood is, blaai na 'n versie en sien, die Here sê, as jy geloof is soos 'n mosterdsaad, sal ek vir die berg sê, hef jou op en werp jou in die see, en dan bid jy en sê, Here, nou verwag ek het moet gebeur, en dan gebeur daar niks nie. Weet jy wat is geloof? Geloof is 'n pad wat 'n mens met God loop. Dis 'n geloofspad. Want dan heb jy die kind van Jairus, wat na die Here toe gekom het, en gesê het, my kind lê op sterwe, die Here het saam met hom geloop, hy het 'n pad van geloof saam met hom geloop, op daardie pad het mense Jairus kom ontmoedig sê, los die Here uit man, jou kind is klaar dood, op daardie pad het mense hom probeer ontmoedig om af te trek, hulle het gespot met hom, hulle het vir hom gelag, ja uiteindelik op daardie geloofspad, toe Jesus vir hulle sê, wat gaan julle so te kere, die kind slaap net, sy is nie dood nie, toe lag hulle hom uit, so die geloofpad, is nie een kitspaaikie nie. Het is nie een boek wat sê, 5 solutions to answering prayer nie. Spaar toch jou net die geld van die boeken wat sê, 6 ways to this, 7 ways to that, 5 ways to this, 4 steps to this. Nee, geloof is een verhouding. Jy kan nie op God vertrou, net as 'n noodwiel nie. En dan is daar niks gebeur en sê, ja, ach, maar die Bybel werk nie, dit werk nie vir my nie. Maar broeders en sisters, geloof in God is 'n pad wat jy stap, omdat jy weet, tot hiertoe die Here my gedra. En jy besef vanmôre, dat as die Here vir een oomblik sy hand van jou afhaal, sal daar van jou niks oorbly nie. Daarom kan jy 'n pad van geloof in met die Here stap. Ek wil graag vanoggend vir u sê, ek roep u op, om vandag hierdie kaartjie huis toe te vat en jou mindset oor geloof bietjie te gaan verander. Ja, die dinge wat ons ontskou, breek ons geloof. Maar ek is hier vanmôre met 'n boodskap om vir u te sê. Die Here sê vir jou vanoggend op die 14de Augustus 2022, Psalm 34 vers 16, die oë van die Here is op die regverdiges, en sy ore tot hulle geroep. Hulle hoor, en die Here hoor, en hy red hulle uit al hulle benoudhede uit. Moenie dat mense vir jou sê, as jy 'n kind van God is, kan jy nie siek wees, of jy kan nie elendes, die Here het nêrens beloof nie, en wanneer jy ook nou siek word, is meer, moet nou nie dink, God straf jou nou, omdat jy nou iets verkeerd gedoen het nie, die Here maak nie mense siek, om hulle weer gezond te maak nie, God werk nie so nie, sy genade, na die kruis, dra ons, hy het 'n vloek geword vir ons sondes, daar is 4 types van inspraak in jou lewe. 4 types. En net die inspraak wat jy toelaat in jou lewe, wat jy besluit, dra krag. Dit wat jy besluit, ek gaan nie hierdie inspraak vat nie, kan jy maak soos Paulus, toe die adder hom in die vinger pik, skit hom af in die vuur. Sê mense vir my, pastoor, ons moet vas aan bid, daar is een duivel aanbidder in die kerk, daar is een godloonaar in die kerk, daar is een sondaar in die kerk, ek sê my liewe aarde, my vriend, is dit nie wonderlik nie, vanmôre gaan een duivel aanbidder Jesus Christus ontmoet, halleluja, loof die naam van die Here. O, pastoor, daar is mense wat vloeke uitspreek, my aarde, my broeder en sister, het jy gelees, besef jy, as jy onderleg is in die skrif, hy sê in Jesaja 54 vers 17, hy sê, geen planne wat teen jou gesmee word, sal slaag nie, en geen woord wat teen jou gespreek word, sal krag dra nie, sê die Here, want dit is die erfdeel van die regverdige. As jy hom toelaat, dat sy negatiewe woorde inkom by jou, gaan jy die vrug daarvan eet, of jy kan het afskit, soos Paulus die slang afgeskit het. Moenie toelaat, dat mense negatiewe dinge inspreek in jou lewe, en jy glo dit nie, want negatiewe geloof is ook geloof.
vanmorgen vir u sê, jy self moet inspraak maak in jou eie lewe. En vanoggend moet jy kies om te glo. Jy kan vanmorgen kies om te glo, my lewe het sy limiete bereik. Of jy kan kies om te glo, dat God gaan my na een nieuwe vlak toe vat. Jy kan kies om te glo, niks goeds sal verder in my lewe gebeur nie. Of jy kan kies om te glo, dat die seëninge van die Here jou gaan achtervolg, en inhaal volgens Deuteronomium 28 vers 2. Jy kan kies om te glo, ek sal nooit hierdie siekte afskit nie. Of jy kan kies om te glo, God sal my herstel, en deur sy wonde sal ek genees word, volgens 1 Petrus 2 vers 24. Kan ek vanmorgen vir u sê, kos niks meer om die Here te glo wat hy gesê het nie, as wat het glo om dit, as wat het kos om hom nie te glo nie. Die Here gebruik, of ander mense het ook inspraak in jou lewe. En ek wil vanmorgen vir u sê, broeders en susters, iemand wat 'n negatiewe inspraak maak in jou lewe, moet jy nie hoor. As iemand, kan ek jy vanmorgen sê, as iemand met jou kom praat oor 'n ander mens, sy foute, skit hom af van jou af hoor. Jy het hom nie nodig in jou lewe nie. Vir een of ander rede, voel baie kerklidmate hulle geroepe, om hulle fokus te plaas, op die foute en die sonde in ander mense se lewens. Het jy nie gelees dat die Heilige Gees sien om, na daardie dinge nie? Dat hy oortuig van sonde en geregtigheid en oordeel nie? Hy het jou nie geroep om foute uit te wys nie. Hy het jou geroep om in liefde op te tree, sodat daai mens met sy foute en sy sonde sal sê, maar dis soos ek wil leef. Ek moet hierdie goed los, want ek wil wees soos hierdie persoon is. Ek wil vir die broers en susters, omring jou met mense wat positiewe inspraak in jou lewe maak. Wat jou bel en vir jou sê, man, die Here is lief vir jou, staan vas. Moenie van jou ore asblik maak nie. En luister hoe mense van ander by jou praat. Die enige mens wat vir jou kom sê, hoor het jy gehoor dit of dat, hoor jy, of hier by die kerk, een negatieve woord, my broers en susters, dank die Here David, jy het gesê vanmorgen, dis alles genade. Want as die Here met ons gewerk het, soos vroeg in die Nuwe Testament, toe mense wat gelieg het en so geleef het, dan het die apostel sommer vir hom gesê, die voete wat jou gaan uitdra, staan by die deur, en hy dood neergeslaan en geval. Maar dank God vir sy genade. Satan het ook 'n inspraak in ons lewe, versoekinge, bindinge, ek gaan nie in diepte daarin in nie. Hy wil graag jou wys maak dat die Here jou nie kan deerdra nie. Ek wil vanmorgen sê, kan u en ek nie kies vandag in 'n nuwe besluit maak. Ons gaan luister na die magtige stem van God se seun nie. Jesus het in Lukas 8 vers 50 gesê, 5 kragtige woorde. Moenie vrees nie. Glo net. Dis die seun van God wat dit gesê het. Moenie vrees nie, glo net. Net vinnig vir die sê, geloof is soms belaglik. Isak kom in die land daar naby Egipte en so en so meer en hy het weggetrek, dit sê was hongersnood in die land. En Isak het getrek na Abimelech, die koning van die Filistyne, na Gerar. Isak wou wegtrek, en die Here het aan hom verskyn en gesê, jy moet nie aftrek na Egipte nie, woon in die land wat ek jou sal wys. En daar was droogte in die land, waar Isak toe na toe moet trek. Maar, die Here sê toe vir Isak, saai in hierdie droë land. Dis belaglik. Dit het vir jare nie gereën nie, daar is geen water nie. Maar Isak, my broers en susters, het ek die openbaring gekry, het 'n koortjie geken, wat ons sing, op u woord sal ek 'n ark bou, op u woord sal ek uit die boot klim, op u woord sal ek in die vuur ontstaan, en die leeukuil binnestap, op u woord, laat die mense maar snou, maar op die woord sal ek gaan,
dis genoeg vir my. Die Bybel sê, daar die jaar het hy in daar die land 100-voudige oes op die woord van die Here. En die mens het na hom toe gekom en gesê, asseblief, jy moet nie teen ons staan nie. Ons het gesien dat God met jou is. Ons wil een verbond met jou sluit. Jy is nou eenmaal die geseende van die Here. Halleluja! My broeders en sisters, luister mooi. Ek kan nie deel wees van die huis van God, as ek nie ingebou is volgens die woord van God nie. Daar is nie evangelie volgens Tersius of Daan of wie ook al nie. Daar is net een evangelie, en dis die evangelie wat gebou is, en dis die vijfde steen, en daarmee sluit ek nou af, van liefde. Nou, dit is eintlik 'n boodskap wat ek by 'n ander geleentheid wil bring, maar laat ek net vanmôre sê, ja, ek gaan nie reg doen aan hierdie boodskap as ek dit vanmôre nou moet indruk hier nie. So ek sal baie graag wanneer die Here vir my die geleentheid gee om met u wil praat oor hierdie steen. Vir een of ander rede, broeders en susters, steer baie mense hulle nie aan hierdie woorde van die Here. Wonder of ek het nou hier het, ja, aan hierdie twee woorde, dat is al wat ek net wil sê, dat Jesus sê, hier is die grootste gebod. Vir een of ander rede kies mense om God te sien as 'n kwaai en 'n wrede God, wat jou wil tig en wil slaan en jou wil straf. Kan nie wag dat jy 'n fout maak, dat hy kan neerdaal met vuur om jou te verteer nie. Verstaan nie God se genade nie. Dis alles genade. Alles genade. Ek wil net dit vanmôre vir u sê. Broeders, susters, u weet 'n groot ateïs het by 'n geleentheid gesê, die enigste weermag ter wêreld wat sy eie gewondes doodskiet, is die kerk van Jesus Christus. As iemand mistrap, uit! As iemand in sonde val, uit! Jy kom nie weer hier in nie. Terwyl hierdie plek, 'n plek is waar Jesus gevind wil word, soos waar hy gevind was. Hulle het vir hom gesê, hy is 'n vriend van hoere en tollenaars, 'n vraat en 'n wynsuiper. Hy was by die melaatses, die wat uitgewerf was deur die samelewing, daar is Jesus gevind. En my gebed is, mag herlewingssentrum, die woord herlewing in ons kerk se naam, die woord is wat sê, hier is plek vir elkeen wat die Here soek. Kom soos jy is, die Here sal hier met jou werk. Maar ons sluit nie die koninkryk van God vir jou toe nie. Ons gaan jou ook nie hier op het dwaalspoor wys nie. Ons sal jou vermaan uit God se woord as dit moet. Ek onthou een keer, het ek nog my eerste gemeente, ek was maar 23, ek het gesê van die magtige baard wat ek gehad het om 'n bietjie ouer te lyk, en daar was 'n vrou gewees wat heeltemal te ver en te diep gereeld ingekyk het, en een aand in die toestand, so 10 uur, 11 uur, en nou die jare was daar die telefoon wat jy optel, nee, en die slingerkies wat jy draai. En sy huil, en sy sê vir my, pastoor, jy moet nou kom, en jy moet hierdie man van my met 'n sweep kom slaan. En ek sê vir haar, Yvonne, as jy nie nou ophou nie, dan kom ek, dan slaan ek jou met die sweep. Toe sê sy vir my, pastoor, as ek het verdien, dan sal ek dit maar vat. Maar een ding moet jy hoor vanmôre. Ek gaan nie 'n gewonde kind van God doodskiet nie. Kom ons staan voor die Here. Halleluja. Prys die naam van die Here. Prys die naam van die Here. Ek wou so graag eintlik vanmôre mense persoonlik bedien het, maar die Here het nou anders gelei. Maar kom ons steek maar net ons hande so 'n bietjie uit na die Here. As jy vanmôre sê, Here,
Ek besef die omstandighede is teen my. Ek besef, Heer, as ek menslik na my eie dinge kyk, dan is dit eintlik belaglik. Maar ek kom sê vanmôre vir ons, by God is alle dinge moontlik. Staan jy maar net en bou op jou geloof. Op jou geloof. Here Jesus, ek bid vanmôre vir elke man en vrou. Ek bid ook vir hulle, Here, wat gewond is. Ek bid vir hulle wat kwaad is. Miskien is hulle kwaad oor hulle verskil met dinge. Maar ek bid vir hulle ook vanmôre, Here, want U het ook gesê dat ons moet ons vyande lief hê. En moenie jouself wraak neem nie. Want my kom die wraak toe, sê die Here. So ons is nie hier om te vergeld nie. Ons is hier om te vergewe en om vry te spreek en om nader te bring. Ek bid vanoggend, Vader, dat hier niemand uit hierdie kerk sal uitstap wat nie hierdie vaste besluit in sy hart geneem het. Op God se woord sal ek my lewe bou op die fondasie van geloof. Ek gaan die Here nogmaal vertrou. Ek gaan saai, want ek weet, soos Isak sal ek maai, as ek dit in die geloof doen. Ek spreek vanmôre die seën van die Here uit oor elke man en vrou wat hier is. En ek bid vanmôre, Here, 'n besondere vrede oor elkeen. En ek roep vanmôre in die naam van Jesus, Here, 'n hersteltyd uit vir mense. 'N opstaantyd, 'n afskud van die stoftyd. 'N tyd wanneer ons hande vat in die gees en sê, my broer, al verskil ek van jou, nogtans het ek jou lief, met die liefde van die Here, ons is een, kom ons breek brood saam. In Jesus' mooi naam. Amen.